bloem in elke vrou. En wat jy onthou. Ek kom van Suidwes-Afrika af, wat nou bekend staan as Namibia. En ek dink daar het ek die waarde van die natuur besef, die waarde van reën. Ons het elke December toe swak op in die baie toe gegaan en dan as ons nou daar draai en ons moet terug gaan plaas toe, is al wat ons gedoen het, ons het gekyk vir die wolke. Want die wolke was vir ons 'n aanduiding van wat ons gaan kry op die plaas. Ons het op ons eie plaas verloor weens droogte, ons het 7 jaar droogte beleef en ons het uit finansies uitgehardloop om die diere te voer. En daar het ek besef dat 'n mens, waar jy ook al is in die wêreld, moet jy 'n verskil maak. Jy moet, ons kon nie op die plaas aanplant nie, daar was nie genoeg water nie, ek het in die Kalahari groot geword. Maar ek het een dag, het daai gloeilamp vir my aangegaan, toe ons tussen Swakop en Walvis ry, ek saam met 'n vriendin, en ek sien hierdie lang laningbome tussen van 'n spesifieke kruis tot in Walvisbaai, en ek vra vir my vriendin, is hier 'n storie rondom hierdie palm, hierdie laningpalmbome, want hy is oor die 10 km lang. Sy sê, ja, een van die besigheidsmanne van Walvisbaai het 'n seun in 'n motorongeluk verloor, en hy het besluit op die ongelukstoneel, dat hy van daai ongelukstoneel tot binne in Walvisbaai 'n laning aan weerskante van die teerpad gaan plant vir sy seun, ter herinnering van sy seun. En toe het ek net gedink, ek dink dit is die wonderlikste ding vir genesing. Ek bedoel, want elke keer wanneer hy daar ry, vier hy sy kind se lewe met oor die 10 km se palmbome. Dit is soos orgaan, om die organe te skenk vir iemand. Daai persoon leef voort in iemand anders. En die ander mooie storie wat ek ook, nadat ons nou betrokke was by Hartemoes Laerskool se boomplantdag, is die dametjie wat meneer Volskenk, dit was die eerste hoof van Hartemoes Laerskool. Ons het iemand gesoek wat bome kon plant vir meneer Volskenk ter ere van dit wat hy ingesit het by Hartemoes Laerskool. Dit vertel sy vir my hierdie mooie storie van dat haar mama was die eerste onderwyseres wat saam met meneer Volskenk skool gegee het. En sy het saad van die Kreer Wildtuin, van die koraalboom, het sy by haar huis gaan plant. Maar toe die boompie nou net so 'n tienerboompie is, toe sterf sy. En Karina het toe besluit, dis haar dogter, dat sy gaan die boompie verplant in die middel van haar tuin in die Kaap. En vandag is dit 'n massiewe groot boom, sy die mooiste sonsondergang vir my gestuur, met die mooiste simboliek in dit, ek sal dit ook vir julle plaas, dat julle daarna kan kyk. En sy het begin saaitjies oes van hierdie koraalboom, en 'n klomp koraalboompies, wat sy nou al weggegee het, en dan nou 'n klomp van hulle geskenk, vir Hartemoes Laerskool, en sy het hierdie groot boom in haar tuin, die monument van haar ma genoem. Nou, my groot droom is, om Mosselbaai, met die samewerking van mentors soos Jan Odendaal, besigheidsmense soos ons NG Kerk hier op Hartenbos, wat klaar ingekoop het, die ATKV van Hartenbos, wat klaar ingekoop het, die bestuur van die raadslede van die munisipaliteit, en ons het hulle klaar ingekoop, om Mosselbaai die boomrykste dorp in Suid-Afrika by die see te maak. So dat mense nie net hierna toe kom om die see te kom sien nie, want as jy die see se uitsig kombineer met palmbome en alwyne wat baie sterk en maklik groei in ons area, dan draai jy soveel by tot die estetika, en dan het Jan ook in die voorstel gekom dat ons vrugtebome in die karavaanpark plant, so dat jy na lus kan eet terwyl jy daar kan. En ek dink ook, dit gaan mense motiveer, al in die beginstadium, dat ons mense kan vra, wanneer hulle een bespreking doen om te kom kamp, om vir ons een boompie saam te bring. En hy kan het so by sy eie, die spesifieke organisatie kan net sê, waar die bome wel geplant mag word, waar hy nie geplant mag word nie. En op die manier, saam, dink ek, kan ons absolute verskil maak
ten opzichte van werksverrichting, die albei landing wat ons beoog vanaf Mosselbaai, die langste landing albei, net wel het dan gesê, in die wereld wat ons voor plant, is moontlik, ons is in vorige posisie, deel te wees van Westenwitspartij in die land, so hier wel dinge gedoen, en ek is doodseker, ons saam gaan ons dit verwees, dis my grootste doel van ons Fit plant daisy blaar, roosknop protea klaar, lilies in die velde, oranje kessing spelde, orchidee hibiscus blom, jasmijn jacaranda boom, petunia koring are, kan ons in